Hoekom is dit dat as 'n mens in jou besigheid vassit, weet jy eintlik klaar wat om te doen, maar jy doen dit net nie? Dan vertel 'n mens jouself, ek gaan net harder werk, ek kort net nog geld, ek kort net nog geseil en dan sal ek die aksie vat wat ek moet vat. En dan nog erger, dink 'n mens, maar as ek nog net een boek lees, nog net een video kyk, dan gaan ek 'n plan maak. Maar die waarheid is, elke keer wat jy jou sukses uitstel, is omdat jy jou besluit uitgestel het. Besigheid gaan nie oor om hard te werk die heeltyd en die heeltyd besig te wees nie. Dit gaan oor om die regte besluit te maak, om die regte ding te doen wat eintlik jou besigheid gaan vorentoe vat. So vra jouself elke dag as jy by die werk kom, wat is die een ding vandag wat ek kan doen om my besigheid vorentoe te vat? En doen daai een ding en doen daai een ding eerste. Daarna kan jy aangaan met die gewone werk van die dag. 'n E-pos kyk, 'n oproep maak, met jou staf gaan praat, maar dis nie die eerste ding wat jy moet doen nie. Die eerste ding is, dink aan jou strategie. Wat is daai een ding wat jy vandag kan doen? So hier is vir jou 'n uitdaging. Maak vandag daai besluit. Of jy nou bang is oor daai besluit en of jy nou dink is die regte of die verkeerde besluit, maak die besluit en vat aksie op dit. So as jy gehou het van hierdie video, asseblief comment hieronder, sê vir my jy hou van Afrikaanse besigheidscontent en gee my 'n follow asseblief, dat ek ook weet jy gaan weer van hierdie video's wil kyk. Dankie, sien jou in die volgende een.